Goedemorgen, baie welkom bij ons dienst hier op Stad op die Berg gemeente. Ik hoop dat het met jou goed gaat. En daar waar jij bij die huis is en met je vrienden of familie is, dat het goed gaat met jou. En dat je ook daar waar je is, die Heerse genade beleef. Ik nooi jou om volgend samen met ons stil te raak, wanneer ons oor die Heerse woord bietjie gaan gesels. En dat jy sal hoor wat die Heere ook vir jou wil sê in jou persoonlijke leven, maar ook vir jou verhouding met die Heere Jesus. Mag ek vir jou bid, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend kan stil raak voor u. Dankie vir elkeen wat kom by die kerk is, elkeen wat luister, elkeen wat na die video's kyk, elkeen wat vir oggend soek na stilte by u voete. Dankie Heere Jesus dat u met ons sal praat en dit dat ons verwagting is. Mag u vir ons elkeen aan ons harte kom raak. Ons wil vir u dankie sê dat u ons koning is en ons Heere. In Jesus se naam, amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Romeine 8, so van vers 26 af. Paulus skryf aan die Romeine, skryf aan die gemeente daar in Rome, aan die gelowiges. En hy is van plan om na hulle toe te reis, maar hy het ook vir hulle persoonlijke boodskap, hy is op sy pad na Spanje toe, en ons weet dat dit nie alles vir Paulus uitgewerk het soos wat hy wou nie. Maar as hy aan die gelowiges skrywe in Rome, wil hy hulle troos en hy wil hulle geruststel. En dan hier in hoofstuk 8 skrywe hy 'n ongelooflike mooi deel vir hulle. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En God wat harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvorm te mag te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit. God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Daar is 'n Latynse spreekwoord wat sê non capere aquilae volat. Ek het dit al gebruik in die gemeente. Wat beteken dit? Arende vang nie vliee nie. Jy sal nou kon gesê het arende hou hulle nie op met onbelangrike dinge nie. Jy sal nie 'n arend sien wat probeer muggies vang wat om sy kop draai nie. Arende hou hulle nie op of besig met belaglike dinge nie. Is nogal iets om aan te dink vanoggend, nie? Waarmee is ek en jy in hierdie tyd met ons lewe besig? Wat wil die brief van Romeine vir jou en vir my sê? Ek sal graag vanoggend, as ek so 'n bietjie saam met jou dink en gesels, wil uitkom by dit wat jy moet hoor uit Romeine uit. En dit wat jy nie moet hoor nie. Mense lewe is so besig, mense het so baie gelowiges wat sê, ek is 'n kind van die Here, ek lees my Bybel, ek kyk my eredienste, en al die goed is baie mooi, en ons gedrag wys dit dalk nie altyd nie, of ons is besig met allerhande ander dinge. Is nogal 'n goeie vraag, waarmee hou ons onsself besig? Non capere aquilae volat beteken arende vang nie vliee nie. Waarmee is jy as 'n gelowige besig? Kom ons probeer vanoggend by dit uitkom wat Romeine 8 vir jou en vir my sê. Ek wil op 'n snaakse plek begin. Ek wil jou begin herinner dalk aan die waarheid. Ek het vir jou 'n paar foto's saamgebring. In 1987 het vlug 255 van 'n redery opgestyg uit Detroit in Amerika. Die vlug was vol van 144 mense en 'n klompie bemanningslede.
Op hierdie vlug was daar ook een gezin van een pa en een ma, 6-jarige boetie en 4-jarige sissie geweest. Nou enkele oomblikke nadat die vliegtuig opgestyg het, het hulle reeds probleme ondervind met die vliegtuig. Nou so die volgende paar oomblikke moes daar chaos gewees het tussen die mense op die vliegtuig. Want die kaptein het vir hulle laat weet, ons gaan neerstort. Chaos was tussen die mense. Die volgende oomblik het die vliegtuig laag oor 'n snelweg gevlieg en binne 'n wal vasgevlieg. Van die 144 mense in die bemanningslede is almal dood, behalwe hierdie 4-jarige dogtertjie. Ek het vir jou foto gebring van hoe die wrak toneel gelyk het daardie oggend. Jy kan gou vir 'n oomblik hierna kyk. Het is bijna ondenkbaar dat daar in die aangezicht van hierdie totale vernietiging en dood enige iets behoue kon geblei het. Waar nog te sê die lewe van hierdie dogtertjie. Die slag van die ongeluk was so erg geweest dat die stoel waarop sy gesit het heeltemal losgeruk is, deur die vlamme gegooi is van die brandstof wat in die brand geraak het, en dat sy enkele meters ver onderste bo in haar stoel te lande gekom het. Alhoewel sy brandwonde gehad het aan haar arms en haar hande, ek het veel foto gebring van hoe sy gelyk het, het sy oorleef. Alhoewel sy klein was, kon sy met tyd vertel het dat haar ma enkele oomblikke toe die chaos op die vliegtuig aan die gang was, haar beld losgemaak het en voor haar kom kniel het en haar vasgehou het, haar omhels het. Liefde tot die dood toe, sal ek sê. In 'n oomblik van totale chaos en van dood, is een lewekie van hierdie kind gered. Dit sal miskien goed wees as jy hierdie deur jou gedagtes laat rol en laat speel vanoggend. Want wat hierdie ma vir haar kind gedoen het, het God vir jou gedoen. Ek wil dit eintlik vir jou weer sê. Wat hierdie ma vir haar kind gedoen het, het God vir jou gedoen. God het sy beld losgemaak. Jesus het sy kleed uitgetrek. En hy het voor jou voete kom kniel. En hy het hulle gewas. Hy het as ware sy arms om jou gesit, daar waar jy gesit het, en hy het jou weggeruk van die kruis af. Hy het jou weggeruk van die dood af, wat vir jou bedoel was oor jou sonde, en oor my sonde. En het jou plek ingeneem. Wat 'n geweldige gedagte is dit nie, nee? As ons wil besig hou met die belangrike dinge, en as ons wil uitkom by dit wat jy moet hoor uit Romeine uit, dan moet jy dit snap. In 'n wêreld waar lewens en besluite dalk vanoggend soos 'n ramptoneel lyk, waar mense se sonde en die lewe wat hulle leef, vir hulle foute en mislukkings, soos hierdie wrakstukke oral oor die grond lê, jy hoor, jy is weggeruk van die dood, en daarom kan jy vanmorgen gaan lewe in die waarheid. Jy kan vanoggend opstaan en gaan nuut leef, jy kan uitstap van waar jy is op die oomblik, jy kan beter besluite gaan maak, en jy kan die lewe gaan herdenk wat Jesus vir jou gegee het. Maar kyk gou na hierdie klip vir 'n minuut, wat like Cecilia for you, say. When I realized that I was the only person to survive that plane crash, I was maybe in middle school, high school maybe, being an adolescent and confused. So it was just extra stress for me. And I remember feeling angry and survivor's guilt. Why didn't my brother survive? Why didn't anybody, you know, why me? So I was working the night of the crash. One of the guys I was with, Dan Kish, actually heard a moaning. After a few minutes, we saw a chair that was laying upside down, and we picked up the chair, and underneath it was little Cecilia, the survivor. John really makes an effort to be active in
my life. We talk all the time on the internet. He came to my wedding and we danced at my reception. I didn't think that nobody would survive. I guess the feeling of it, I guess with 156 people perishing that night, I went home with, you know, a little glimmer of hope where the other guys on my crew really didn't go home with anything. I feel like I need to keep in touch with John because he's almost like a link to the void that I mentioned earlier where I don't remember what happened. Ek hoop jy het geluister wat Cecilia gesê het. Mag ek vir jou 'n persoonlike vraag vra? Mag ek met jou persoonlik wees vir 'n oom? Hoe voel jy oor jou lewe? Hoe lyk die omstandighede waarin jy is? Miskien voel dit vir jou vanoggend, my lewe lyk soos hierdie ongelukstoneel. My lewe lê stikkende besluite en sonde die wêreld vol. Miskien is dit wat jy verwag vir die toekoms, jy is bevrees en ongemaklik, omdat jy in 'n slegte situasie is op die oomblik. Ek het Cecilia se klip gebruik vanoggend, want sy sê ongelooflike kragtige goed as sy oor haar lewe praat. Sy sê die persoon wat my gevind het, daar waar ek onderste bo in die stoel gelê het, ek het 'n verbintenis met hierdie persoon. Daar's 'n leegte. Ek het my ouers verloor, maar hierdie persoon, hy het selfs met haar gedans op haar troue. Hy het my gevind in absolute chaos. En dan sê sy, hy het my reisgenoot geword. Ek wil met jou praat oor Jesus. Want in die chaos van jou lewe en my lewe en ons sonde, stikkende besluite, foute wat ons maak, daar waar ons nie by ons doel uitkom nie, het God vir my en vir jou gedoen wat vir haar gedoen is. Jesus het ons gevind. Al die vraag is of Jesus jou reisgenoot is, nie? Wat moet jy vanmôre hoor? Wat jy vanoggend moet hoor is wat Paulus vir die gemeente sê en vir die gelowiges sê, dat hierdie soort liefde wat Jesus vir sy kinders het, soos sy gelowiges het, vir jou, vir my het, is 'n liefde wat niks van ons kan skei nie. Dit moet jou troos en dit moet jou gerus stel. Wat moet ek nie hoor nie? Hierdie teks wil nie sê, as ek dit doen, dan sal God nie. Romeine 8 praat nie daarvan. Die teks wil nie vir ons sê, ek moet eers al hierdie goed in plek kry, dan gaan God my lief hê. Dis nie wat daar staan. Hierdie teks sê nie, ek moet eers alles opruim van die gemors wat ek aangevang het, voor God my gaan gryp en teen sy borst druk. Dis nie wat hier staan. Wat staan hier? Ongeag van waar ek my bevind, ongeag van my persoonlike verhouding met Jesus Christus, ongeag van al die dinge wat met my gebeur, ongeag van die omstandighede, ongeag van waar ek ook al kan wees, ongeag van die wrakstukke wat om my lê, wil God vir jou vanmôre sê, ek het jou lief. Ek het jou vir my gevind. Ek het jou opgetel. Ek het 'n droom vir jou lewe. Vraag is of jy dit snap. Ek kyk in die week na 'n video van iemand wat 'n story op ons katechese groep eintlik gesit het en ek wil graag met die katechese ouens die belydenisklasse 'n bietjie gesels. Nou is my nou sommer mooi luister. Dit was die video greep van Rickert Botha waar hy sê daar's 'n ongelooflike ding wat gebeur die oomblik wanneer mense agterkom maar ek gaan nou sterf, ek gaan nou doodgaan. Ek gaan nou my plek hier op aarde verlaat, dis nou die einde, hier is nou die laaste paar oomblikke van my lewe. En ons wat dominees is, het al by mense se sterfbeddens gestaan. En ons het dit ook al beleef. Hy sê, daar's 'n stuk nugterheid wat aanbreek in mense se gedagtes. As hulle weet, dis nou die einde. Hier is dit nou.
dis nou klaar. As jy vir die persoon dan vra, wat sou jy in jou lewe wou oordoen, sal hulle vir jou sê, ek sal meer tyd met my kinders wou spandeer. Ek sal meer tyd met my vrou spandeer. Ek sal dalk beter gekyk het na die verhoudings van die mense wat ek lief het. Dis 'n ongelooflike plek om te wees. En dan maak hy die opmerking, dit wat vir my in die kerk belangrik is, is nie noodwendig vir God belangrik. Het jy dit gehoor? Dit wat vir my belangrik is, is nie noodwendig vir God belangrik. Wel, die vraag is dan, wat is vir God belangrik? Ek dink Romeine 8 wil iets hiervan vir jou en my sê, dat ons dit snap. As hierdie oggend vir jou 'n stuk nugtere oggend is, waar jy dit ook vir die eerste keer weer ontdek, moet jy hoor. Daar waar jy is vir oggend, het God jou lief. Dis nie mooi weerspraatjies nie, dis nie soos Paulus vir die Romeine skryf, as hierdie benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard in julle pad kom, moet julle weet dat God julle lief het nie. Romeine 8 is deurwinterde taal. Romeine 8 sê, hierdie goed is deel van ons lewe. As Paulus dit skryf, weet hy, ek het nie meer lank om te leef nie. Hy het in Rome gesterf, hy het sy kop afgekap in Rome. Hy het gesterf ter wille van sy geloof. As hy van praat is dit 'n hofgeding taal. Hy dink in 'n hofsitting. Hy wil vir die gelowiges sê, as ons in die hemel kom, as ons aan die einde van ons lewe kom, as ons die dag voor die troon van die Here verskyn, dan gaan dit gebeur dat ons gaan aangekla word. Wat gaan gebeur? Die aanklaer gaan sê, hoor u God, hoor u hoe sleg en hoe sondig hierdie ou is. Hoor u wat Koos aangevang het. Hoor u wat het Kornel verkeerd gedoen in sy lewe. En dan is gaan Jesus opstaan en sê, Vader, kom ons gaan na die tafel van bewysstukke. Kom ons gaan na die tafel toe waar die brood en die wyn en die nagmaal en die kruis is. Kom ek wys vir u dat ek my arms om hom gesit het. Dat ek hulle weggeruk het. Kom ek wys vir jy dat hulle my kinders is. Ek hoop dat jy dit snap vanmôre. Ek hoop dat dit is wat jy hoor. Ons lewe in 'n tyd waar hierdie epidemie 'n klomp dinge op die nuus laat sê. Mense is bang en bekommerd. Mense wonder, Here, wat is volgende? Party mense sal vir jou sê, ons kyk na 'n slegte toekoms. Party sal wonder en sê, weet die Here nog van ons? Romeine 8 wil sê, niks kan my liefde vir jou stop. Niks kan my skei van daar waar jy vanmôre is nie. Jy hoef niks te doen nie, jy hoef net my kind te wees. Alles sal goed uitwerk. Paulus gaan dan skryf hier nog iets ongelooflik. Hy sê, die Gees staan ons by. Die Gees pleit vir ons by God. Alles sal goed uitwerk. Jy moet dit hoor vanmôre. Romeine 8 wil jou troos en jou bemoedig. En vir jou sê, ek deurgrond jou gedagtes. Was David wat gesê het, Here, nog voordat ek gebore is, toe ek in my moeder skoot was, was my lewensdae aan U bekend. Iets van alles geweet, nog lank voordat ek gebore is, was elke dag van my lewe opgeskryf. Dawid het hom berus by hierdie weet. Mag jy dit ook doen? Mag jy in die storie van 'n dogtertjie wat op 'n ongelooflike manier gered is, hoor, dat dieselfde vir jou gedoen is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons uit Romeine uit sê, ek het jou lief, ongeag die omstandighede, ongeag waar jy is, ongeag hoe die wrak toneel lyk. Dankie Here dat ons in hierdie onstuimige tyd van chaos, in waar ons rondgestamp word deur besluite, en ons het geen beheer nie, kan weet, U hou elke een van ons vas. Dankie dat Romeine ons troos, ons ook bemoedig, alles sal ten goede uitwerk vir elkeen van ons wat U uitgekies het, wat U ons geroep het om 'n dankbare lewe te kom leef.
Dankie dat U vir elkeen van ons styf vashou teen die bors vanmôre. In Jesus se wonderlike naam bid ek dit. Amen. Mag ek vir jou 'n mooi dag toewens, vir jou en jou familie, jou gesin, jou vriende.